Môre môre almal, baie welkom by vanoggend se erediens. Julle is dit almal so ver vanoggend. Ons voel so alleen. As mens nader aan mekaar sit, is jy warmer, weet julle dit? Nee, dis reg. Baie welkom. Ek is baie bly dat julle opgestaan het op hierdie nat en reënerige dag om hier bymekaar te kom. Om te kom luister wat Jesus vir ons vandag wil kom sê en wat hy vandag vir ons wil leer, en ek weet dat dit gaan 'n baie groot boodskap wees. So mag die Here daai boodskap in elkeen van julle se harte vas lê vandag. Kom ons staan en dan sing ons die eerste liedjie. Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy groot naam. Kom voor my, net soos U wil. Kom reinig my in die vuurhout van U heiligheid. Kom voor my, net soos U wil. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy groot naam. Kom voor my, net soos U wil. Kom reinig my in die vuurhout van U heiligheid. Kom voor my, net soos U wil. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Kom voor my, net soos U wil. Kom reinig my in die vuurhout van U heiligheid. Kom voor my, net soos U wil. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Dis baie welkom. Dit was nou sommer lekker, nou van ons warm van binne af, nê? Met hierdie lekker liedjie wat ons gesing het vir die Here. Nou, voor ons begin met die afkondiging, sal ek net gou sê Ludik is vandag nie hier nie, want hy preek eers vanoggend in Howick en dan vanaand preek hy in Pukekohe. So hy is omtrent op 'n toer hier deur Auckland waar hy die ander gemeentes gaan bedien met die woord van die Here, en ons hoop en ons bid seën vir sy boodskap toe dat dit ook op die regte grond sal val waar dit gaan saad skiet. Dan, ons eerste afkondiging van vandag is die discipelskap kursus is weer die 28ste April.
Jan bied dit vir ons aan. Ons het al 'n lekker groot groep van mense. So ek dink ons omtrent 16 mense wat by die disippelskap kursus bymekaar kom een keer 'n maand en daar leer ons lekker hoe om kinders te wees van Jesus en kinders te wen vir Jesus, jy weet, vissers van mense te wees. So kom join ons op die 28ste April vir die disippelskap kursus. Dan net voor ons by hierdie enetjie uitkom, wil ek ook net sê, die skool begin mos nou môre, met ander woorde die Bybelstudie op 'n Woensdagoggend. Op 'n Woensdagoggend skop weer af. Ekskuus, daai was 'n tongknoper geweest. So kom join ons asseblief op 'n Woensdagoggend, 10:00 daar by ons huis vir Bybelstudie. Hulle gaan begin met 2 Timoteus vandag. So dit sal baie lekker wees om weer daai boek uitmekaar uit te trek en te hoor wat die Here vir ons sê. Dan soos ons laasweek gesê het, is daar 'n lekker bederfie vir die goue oues vir Moedersdag. En julle kan vir oom Johan kontak en net vir hom sê hoeveel kom, sodat hulle seker maak dat ons genoeg eetgoed vir almal. Soos wat julle weet, ons Suid-Afrikaners hou daarvan om mekaar vet te voer. So maak seker dat julle vir oom Johan sê kom, sodat almal kan deel hê aan hierdie lekker Moedersdag kuier. En dit is nie omdat dit Moedersdag sê net die dames nie. Dis asseblief die manne en die dames is uitgenooi na hierdie spesiale geleentheid. En dit is op die 10de Mei. 10:00 die oggend. En dan ook op die 10de Mei het ons die grimeerde klasse wat ons gaan doen. Daar's 2 sessies, die eerste sessie en die tweede sessie. Die tweede sessie het nog net so 'n paar plekkies oor. So spring vinnig, bel vir Elmarie, sê vir haar jy het jou naam opgesit en jy kom, sodat jy nou nie uitmis op hierdie wonderlike geleentheid vir die dames wat ons lekker by mekaar gaan kom en al die mooi dinge van die lewe gaan gesels nie. Dan kom ons nou by die gebedsversoeke. Nou, hier het ek 'n foto op van Melinke Visser wat ons nou al 'n paar weke lank voorbid en opdra aan die Here. Hierdie foto is geneem waar sy nou halfpad deur haar behandeling is. En ons sê vir die Here dankie dat hy hulle dra en vir haar die krag en die energie gee, want dit is maar baie, baie uitputtend op haar lyf. En ons bid ook dat die Here vir haar die krag en die energie sal gee om die res van hierdie behandeling te kan deurgaan. En dan ook dat die Here se hand van genesing op haar sal kom, sodat sy tog aan die ander kant sal uitkom as dit in sy wil is. Ons bid vir haar en ons sê en sy weet ook ons is gereeld in kommunikasie met haar, so sy weet dat ons is 'n hele gemeente wat vir haar instaan en haar dra deur hierdie pad van behandeling. Dan wil ons ook net sê Arno Kitshoff en sy familie, ons dra hulle ook op aan die Here. Hy het sy ma het afgesterf hierdie week. En ek dink ons almal wat immigrante is, weet hoe moeilik is dit om ver te wees as jy jou mamma of jou pappa verloor en jou hart is maar baie seer. So ons dra regtig hulle net ook op aan die Here en ons bid vir kalmte en vrede en vir rustigheid vir hulle. En dan wil ek sê vir dankbaarheid. Dankbaarheid vir laas naweek se wonderlike Paas Sondag en Paasvrydag wat ons gehad het. Ek meen, ons het seker 'n fantastiese dag gehad, as ons kyk na die sikloon wat voor die tyd gekom het, en waar ons vandag sit, met hierdie reën en hierdie koue, het die Here vir ons regtig net daai venster gegee van sonskyn, waar ons by mekaar kan kom, as mede-Christene, om sy opstanding saam te kan vier, oor 'n wonderlike ete, wat hy vir ons gegee het. So ons is verskriklik dankbaar vir die Here, wat ons so seën, en alles wat ons aanpak, seën hy net in oorvloed, en ons sê vir hom baie, baie, baie dankie daarvoor. En dan volgende is dit die offergawes. Jacques en Annika gaan vir ons opneem.
Môre almal. Dankie vir die bydrae, net so vinnige reëling in terme van belastingopgawes ook. Die wat saam met ons van die North Shore gemeente afgekom het, Browns Bay, wees welkom om vir Tina Smit 'n e-pos te stuur. As jy dit nie het nie, sal jy dit by my kan kry, ek sal julle help daarmee. En dan vir ons per se gaan ons ook kommunikasie uitstuur van inligting wat ons nodig net het van jou. En dan sal ons reël dat Gerry vir ons daai sertifikate ook kan stuur. Okay, terug hierso, kom ons lei die oë. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie bydrae. Here, enigiets wat ons inneem, weet ons dat U dit vir ons gee en ons weet dat dit altyd genoeg sal wees. En dankie dat ons hierdie geld by U voete weer kan terugsit, waar ons weet dit vir die regte manier aangewend sal word. Dankie vir U liefde. Amen. Dan sê baie dankie, Jacques. Goeiemôre julle almal. Ek wil vir ons 'n stukkie lees uit 1 Korintiërs 1 uit, waar Paulus sê, die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot en vir die ander is dit onsin, maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. En daarmee groet die Here ons vanoggend. Wees gegroet in die wonderlike naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Die Here was die aarde mooi skoon vanoggend met 'n lekker ligte reën en daarmee weet ons ook dat die Here, selfs as ons bietjie minder is vanoggend, die Here is hier tussen ons vanoggend. Wees gegroet in sy almagtige naam. Die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en sing ons lekker saam. Lord of all creation, of water, earth and sky, the heavens are your tabernacle. Glory to the Lord on high, God of wonders beyond our galaxy. You are universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth, Lord of heaven and earth. Early in the morning I will celebrate the light. When I stumble in the darkness, I will call your name by night. God of wonders beyond our galaxy, you are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth, Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. God of wonders beyond our galaxy, you are holy, holy.
net ons reddende Here, lewende woord. Jesus, nie meer twyfel, vreugde en blydskap, lewe in oorvloed gee en
Here Jesus, U is die lam van God. Waardig, waardig, waardig is die lam van God. Here, ons lig U hoog op, almagtige God. Want U is waardig, Here. Ons eer U vir alles wat U vir ons doen, almagtige God. Dankie dat U hierdie mense geroep het vanoggend, wakker gemaak het vanoggend en vir ons moontlik gemaak het om kerk toe te kan kom. Ons het gekom, Here, vir U, Here. Ons doen dit alleenlik vir U, Vader, Seun en Heilige Gees. Here, en daarom nooi ons U hier tussen ons in, Here. Ons nooi absoluut die Vader, die Seun en die Heilige Gees by ons vanoggend. U is welkom hier by ons, God. U is welkom. U is welkom in ons gedagtes. U is welkom, Here. Vul hierdie hele vertrek, Here, daar waar die kinders ook gaan wees, van hoek tot hoek tot hoek, van die vloer tot by die dak, met U heiligheid en U teenwoordigheid, Here, U pragtige teenwoordigheid. En ons pleit die bloed van Jesus Christus op elkeen hier vanoggend en elke luisteraar en al die deurkosyne hierso, Here, van hierdie gebou. Ons begin vanoggend in die almagtige naam van Jesus Christus. Amen. As hy die kinders kan verdaag, almal behalwe die tieners is by ons. Okay, vandag se boodskap is eintlik die derde ene in 'n ry. Is eintlik die eerste ene wat ons gehad het om julle so 'n bietjie inleiding te gee. Vandag se boodskap gee aanleiding aan Goeie Vrydag se boodskap, waar ons Ludwig se boodskap gehoor het oor die kruisiging. En dan laas Sondag het ons bietjie gekyk na die opstanding van Jesus Christus uit die dood uit. Nou vandag se boodskap is die impak van Jesus se kruisiging en hemelvaart. So vandag gaan ons bietjie kyk na die vrugte van die kruisiging en dan van die opstanding uit die dood en hemelvaart. En die skriflesing is Openbaringe 12 van vers 7 tot 12 en dan Handelinge 1 vers 8. Ons gaan nou na die skrifgedeelte kyk. Maar ek wil vandag graag stil staan by wat het gebeur in die hemel na Jesus se kruisiging, opstanding en hemelvaart. En dan wil ek bietjie gaan stil staan by wat het gebeur op die aarde na Jesus se kruisiging, opstanding en die dood en hemelvaart. En dan laastens gaan ons bietjie kyk na die massiewe impak wat Jesus gehad het en nog steeds het in die hemel en op die aarde. Kom ons kyk na Openbaringe 12 van vers 7 tot 12. Daar het 'n oorlog gekom in die hemel. Michael en sy engele moes oorlog voer teen die draak. Die draak en sy engele het oorlog gevoer. Anderswoorde, hulle het terug oorlog gevoer. Maar hulle is verslaan. In die hemel was daar geen spoor meer van hulle te vind nie, want die groot draak, die slang van ouds, wat die duiwel en die Satan genoem word, en wat die hele wêreld verlei, is uit die hemel uitgegooi. Hy is op die aarde gegooi, en sy engele saam met hom. Toe het ek 'n stem uit die hemel gehoor wat hard uitgeroep het. Nou het ons God die redding gebring. Nou is sy mag en koningskap hier en die gesag van sy gesalfde.
Die aanklaer van ons medegelowiges is uit die hemel uitgegooi. Hy wat hulle dag en nag voor ons God aangekla het. Hulle het self die oorwinning oor hom behaal, danksy die bloed van die lam en die boodskap waarvan hulle getuig het. Beteken hulle het getuig, nee. Die engele het hulle monde oopgemaak en begin praat. En hulle het nie hulle lewens so lief gehad dat hulle ongewillig was om vir hom te sterwe nie. Daarom, hemel en die wat daarin bly, verheug julle. Maar vir julle, land en see, wag daar ellende, omdat die duiwel na julle toe gekom het, met groot woede, en met die wete dat hy min tyd het. Dalk is dit die eerste keer wat jy hierdie skrifgedeelte hoor in jou lewe. Meeste mense bly lees ons Openbaringe laaste. Hulle bly eintlik weg van Openbaringe af, nee. Partykeer is dit 'n moeilike boek om na te kyk, maar dit is baie interessant. So heel duidelik, daar was oorlog gewees in die hemel. En Michael, hy was 'n belangrike engel gewees. Mens die Bybel gee ook, die verklaarde Bybel gee ook vir hom die naam as 'n beskermer van Israel. Of hy was 'n leier van God se weermag. So Michael was 'n belangrike engel gewees, maar hy was 'n engel. Nou Michael en sy engele moes oorlog voer teen die duiwel. En die duiwel het en sy engele het terug oorlog gevoer teen Michael en sy goeie engele. Maar die duiwel is verslaan. Hy is verslaan en die goeie engele het weerstand gebied teen die slegte engele. En dan sien ons waar die duiwel is uitgegooi uit die hemel uit, nee. Dit kan ook vir ons dien as 'n voorbeeld. Mens volg nou nie engele nie, maar hierso kan dit dien as 'n voorbeeld. Bied weerstand teen die duiwel. So duiwel is verslaan en uit die hemel uitgegooi. Hy wat die wêreld verlei, is uit die hemel uitgegooi. Het julle mooi geluister wat ek sê? Hy is nie gevra om die hemel te verlaat nie. Hy is nie mooi gevra nie. Hy is uitgegooi. Hy is verban uit die hemel uit. Hy is gesê om te gaan. Die vyand wat die wêreld verlei. So hoe verlei hy die wêreld? Baie interessant hierdie. Hoe verlei die duiwel die wêreld? Deur sonde. Dit is hy wat vir jou sê, dis oukei om aan te gaan met jou sonde. Dis hy wat vir jou sê, dis oukei om nie kerk toe te kom nie. Dis hy. Dit is hoe hy die mense verlei. Hy verlei die nasies en die wêreld deur valse lerings. Aan 'n woorde lerings wat teenstrydig is met die Bybel. Dit is wanneer iemand by jou kom en hy sê vir jou iets, maar die Bybel sê iets anders. Nee, dis wat die duiwel doen. Die duiwel verlei ook die mense deur valse gode, die ander gelowe daar buitekant. Aan 'n woorde Islam, Hindu, Jehovah getuies, Mormone, New Age, daar's eintlik baie. Dit is hoe hy die mense verlei. Hy gee vir hulle 'n ander geloof. Hy bied 'n ander geloof aan. Die mense verwerp Christendom, die duiwel bied vir hulle iets anders aan. Die duiwel hou mense besig met enige iets, solank hulle net nie hulle fokus op God sit nie. Solank hulle net nie besig is met die dinge van God nie. Dis wat die duiwel doen. Dit is hoe hy die mense verlei. Hy hou mense besig. Julle weet, daar is net een God. Vader, Seun en Heilige Gees. Daar is net een God. So al die ander gelowe en afgode of ander gode by definisie is demone. Julle moet dit weet vandag. Byvoorbeeld, ek kan vir julle baie voorbeelde gee. Maar byvoorbeeld soos Islam. Party mense dink ons en Islam se God is dieselfde. Nee, dit is nie. Islam aanbid 'n demoon met die naam Allah. Ek sê dit baie reguit vir julle vanoggend. Dit is die rede, ek kan vir julle baie redes gee daarvoor, maar dit is die rede hoekom Islam vir Christene en Jode haat met 'n passie. Dis die rede, want dit is teenstrydig. Kom ons kyk na vers 10 en 11. Toe het ek 'n stem in die hemel gehoor wat hard uitgeroep het, nou het ons God die redding gebring.
Nou is sy mag en koningskap hier en die gesag van sy gesalfde, die aanklaer van ons medegelowiges, is uit die hemel uitgegooi, hy wat hulle dag en nag voor ons God aangekla het. Hulle het self die oorwinning oor hom behaal, danksy die bloed van die lam, en die boodskap waarvan hulle getuig het. En hulle het nie hulle lewens so lief gehad, dat hulle ongewillig was om vir hom te sterwe nie. Op hierdie oomblik word God se koningskap ten volle tot in werking gestel. Ten volle in die hemel kom God se koningskap. Dit word erken. Die aanklaer van die gelowiges is uit die hemel uitgegooi. Hy wat die gelowiges dag en nag aangekla het voor God. Dag en nag. Dis wat die duiwel doen. Hy kla mense aan, vandag nog. Dit is hoekom hy gaan jou gereeld herinner aan jou sondes. Hy gaan jou gereeld, dis hy wat jou herinner. Die Heilige Gees herinner jou nie aan jou sondes. Hy maak jou bewus van 'n sonde, dan sê jy jammer vir daai sonde, dan is dit klaar. Die Here dink nooit ooit weer aan daai sonde nie. Maar dit is die duiwel wat jou aanhou herinner aan daai sondes. Hierdie skrifgedeelte gee eintlik vir ons 'n prentjie waar die duiwel toegang gehad het tot God. En elke dag en nag kom staan hy voor God en hy sê vir God, kyk wat maak u kinders, selfs hy is bang vir God. Kyk wat maak u kinders, kyk hoe sondig u kinders, kyk wat het u kinders nou al weer gedoen op die aarde, kyk hoe tree u kinders op, dag en nag het hy die medegelowiges aangekla voor God. Maar toe word Jesus gekruisig. Toe word Jesus gekruisig en Jesus se bloed het gevloei op die kruis vir ons sondes. En wat gebeur in die hemel? Die goeie engele het getuig van blydskap oor Jesus se opstanding uit die dood. En die goeie engele het begin getuig. Hulle het gejuig en toe begin hulle getuig oor Jesus se opstanding uit die dood. Dit beteken die goeie engele het begin praat. Nee, kyk hoe wonderlik. Jesus het opgestaan uit die dood. Hy het die dood oorwin. Kyk vers 11. Hulle het self die oorwinning oor hom behaal, danksy die bloed van die lam en die boodskap waarvan hulle getuig het. En hulle het nie hulle lewens so lief gehad dat hulle ongewillig was om vir hom te sterwe nie. Dit beteken die goeie engele was selfs bereid om te sterf vir Jesus in hierdie oorlog. Hulle het die duiwel oorwin deur hulle getuienis oor die bloed van die lam van God, die bloed van Jesus, die kruisiging van Golgotha. Mens kan myself eintlik indink, daai verhaal het geweer klink in die hemel. Die bloed van die lam, die bloed van Jesus Christus. Julle weet, dit wys terug na die verhaal in Egipte, toe die Israeliete in Egipte was. Toe moes hulle die bloed van die lam, hulle het 'n lam geslag en die lam se bloed moes hulle smeer aan die deurkosyne. Dan het hulle geval onder die beskerming van die bloed van die lam. Die bloed van die lam het hulle beskerm. Dit wys na Jesus se kruisiging. Die bloed van die lam wat gevloei het op Golgotha. So wanneer jou saak reg is met God, wanneer jy tot bekering gekom het en jy is wedergebore, word jy bedek met die bloed van die lam. Jy word beskerm deur die bloed van die lam. Niks en niemand kan enige iets doen teen jou nie. Jy word bedek deur die bloed van die lam. Kyk vers 12. Daarom, hemel en die wat daarin bly, verheug julle, maar vir julle, land en see, wag daar die ellende, omdat die duiwel na julle toe gekom het met groot woede en met die wete dat hy min tyd het. En as jy nog wonder, nou sê ek dit vir jou, die duiwel loop nou rond op die aarde, soos 'n brullende leeu. En hy kyk wie kan hy verskeer. En hy weet, sy tyd is min. Wat beteken dit?
as die Bybel sê, die duiwel se tyd is min. Dit beteken die duiwel gaan gestraf word in die hel. Ek weet nie of julle dit weet nie, maar God is in beheer van die hemel. Hy is in beheer van die aarde en die Here is in beheer van die hel. Julle weet julle dalk van Matteus 25 vers 41 wat sê, hel is nie gemaak vir mense nie. Weet nie of julle dit weet nie. Dit wys julle eintlik die TV-programme gee vir ons 'n verkeerde boodskap, nê. Die Bybel sê, hel is gemaak vir die duiwel. Maar wat die duiwel nou doen is, en die duiwel weet dit, die duiwel weet sy destination is die hel. Hy weet hy gaan gestraf word in die hel. Hy weet dit. Hy weet sy tyd is min. Maar wat hy nou doen is, hy wil probeer om soveel as moontlik mense te verlei en saam met hom te vat. Maar die duiwel weet hy gaan gestraf word. Hy gaan gestraf word in die hel. Sy tyd is min. Nou loop hy rond soos 'n brullende leeu op die aarde en kyk wie kan hy verskeer. Maak geen fout nie. Hy wil jou huwelik verskeer. Maak geen fout nie. Hy wil alle verhoudings verskeer. Hy wil jou geloof verskeer. Maar 'n kind van God word bedek met die bloed van die lam. 'n Kind van God moet oor niks bekommerd wees nie. Oor niks. Maar dit is tragies om te dink dat daar is soveel Christene wat dink dit is oukei om maar aan te gaan met sonde. Hulle dink dit is oukei. Dit was die impak gewees in die hemel na Jesus se kruisiging, opstanding uit die dood en hemelvaart. Kom ons kyk wat het gebeur op die aarde by die disippels. Wat het gebeur op die aarde na Jesus se kruisiging, opstanding uit die dood en hemelvaart? So net so voor Jesus se hemelvaart praat Jesus met sy disippels in Handelinge 1 vers 8 staan daar: maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Ons kan dit eintlik stadig lees. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Julle sal krag ontvang wanneer julle die Heilige Gees ontvang. Daarom sien ons in Handelinge 2 die uitstorting van die Heilige Gees. Vanaf vers 1 tot 13 lees ons waar die disippels die Heilige Gees ontvang het en in tale gepraat het. Vers 14 tot 31 spreek Petrus die skare toe en hy verduidelik vir hulle wat hier gebeur het. Hy sê vir hulle: God het hierdie Jesus uit die dood laat opstaan. Daarvan is ons almal getuies. Hy is verhoog aan die regterhand van God en hy het die Heilige Gees wat beloof is van die Vader ontvang en uitgestort. Dit is wat julle nou sien en hoor. Dawid het nie na die hemel toe opgevaar nie. Dit beteken net hy het gaan slaap, nê. Hy is in 'n slaap in. En tog sê hy, die Here het vir my Here gesê. God die Vader verwys na Jesus as Here, nê, Here en God. Die Here het vir my Here gesê, sit aan die regterhand, sit aan my regterhand, totdat ek jou vyande aan jou onderwerp het. Die hele Israel moet nou vas en seker weet, God het hierdie Jesus, wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaak. Die eerste, en dan sien ons die eerste bekeerdes, vanaf vers 37, by die aanhoor hiervan is die mense diep getref. Anderswoorde, hulle bereik 'n punt van bekering, hulle is diep getref, hulle hart is aangeraak. Nee, hulle sit met groot oop oë na Petrus en luister, hulle is aangeraak. By die aanhoor hiervan is die mense diep getref en het hulle vir Petrus en die ander apostels gevra, wat moet ons doen, broers? Anderswoorde, wat doen ons met hierdie boodskap? Toe antwoord Petrus hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus en God sal julle sondes vergewe en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Die Heilige Gees is 'n gawe. Dan vanaf vers 39, want wat God beloof het
is vir julle en vir julle kinders, en vir almal wat daar ver is, vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. Met nog baie ander woorde het Petrus getuig en hulle aangespoor, laat julle red tussen hierdie ontaarde mense uit. Die wat sy woorde aangeneem het, is gedoop, en omtrent 3000 mense is op daardie dag by die getal van die gelowiges gevoeg. Hulle het hulle heel hartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. So kan julle die impak sien van Jesus se kruisiging, opstanding uit die dood en hemelvaart op die aarde. Verskriklik baie mense kom tot bekering en tot redding. Na hierdie gebeurtenis is die eerste gemeente gestig. En daarna is die disippels in die wêreld in met die evangelie. Nou die evangelie is ook na Suid-Afrika toe. En die evangelie het ook Nieu-Seeland gekom. Baie keer het dit gekom saam met ons. Dis die rede hoekom ons gekom het. Mens moet mense roeping duidelik verstaan, né? Mense is hier vir veiligheid, maar die groot rede is, God het jou geroep vir die evangelie Nieu-Seeland toe. Ons kan die vrugte pluk vandag, te danke aan Jesus Christus. En te danke aan die disippels wat die wêreld in is met die evangelie. En te danke aan elke evangelis of elke persoon wat bereid was om sy mond oop te maak en te praat. Dit was die impak gewees op die aarde, na Jesus se kruisiging, opstanding uit die dood en hemelvaart. Dit was die impak gewees. Die impak was massief. Die disippels is die hele wêreld in. Dit is baie duidelik, die disippels het 'n duidelike en 'n kragtige roering gemaak orals waar hulle gaan. Elke land en dorp en plaas en stad waar hulle kom, het hulle die evangelie gegee vir die mense. Hulle het 'n roering gemaak. Hulle het die boodskap gegee van Jesus Christus. Die boodskap het so geklink: elke persoon op aarde is sondig. Elke persoon op die aarde is sondig. Ons almal is sondaars. Maar wees bly, daar is 'n redder. Sy naam is Jesus Christus. Hy het vir ons sondes betaal op die kruis. Kom tot bekering. Ons is die getuies, die ooggetuies van Jesus se dood op die kruis. Ons is die ooggetuies van Jesus se opstanding uit die dood op die 3de dag. Kom tot bekering. Ons getuienis se fokus is op die bloed van die lam. Die kruisiging van die Here Jesus Christus. Want die bloed van die lam lê as teken van vergifnis as van sondes, die skoonwas van sondes en ook die beskerming teen bose. Dan kom daai, soos hulle beweeg van dorp tot dorp, dan kom daai hele gesin tot bekering en redding. Dan word die oupa, die ouma, die pa, die ma, die tieners en die kleinkinders gedoop. Net daar en dan. En dan later, as daar 'n babietjie gebore word, word die babietjie ook gedoop. Dit is wat gebeur het. Wat het die disippels ook gedoen? Net soos wat die engele gedoen het in die hemel, die disippels het weerstand gebied teen die duiwel. Die disippels het gereeld 'n duiwel weggejaag, uitgedryf of stilgemaak. Hulle het dit gedoen in die naam van Jesus Christus en op die bloed van die lam. In Jesus se autoriteit het hulle dit gedoen. Dit is baie belangrik om dit te weet, nê? Kyk, die duiwel is nie bang vir jou nie, maar hy is bang vir Jesus. En as jy iets vra of sê in die naam van Jesus, dan doen jy dit in die autoriteit van Jesus, nê? Dit is hoe al die mense gesond word vandag nog.
As hulle iemand gesond maak, of as dit die Here se wil is om gesond te word, dan word dit gedoen in die naam van Jesus. Of as hulle 'n duiwel wegjaag, is in die naam van Jesus, want dit is in die autoriteit van Jesus. Het julle geweet, ons kan ook weerstand bied teen die duiwel? Het julle dit geweet? Dalk wonder jy vandag, hoe doen mens dit? Hoe bied jy weerstand teen die duiwel? Al so 'n paar maniere. Die eerste manier is evangeliseer. Aan die ander woorde, om jou mond oop te maak en te begin praat, om die evangelie te verkondig. Vertel vir mense jou getuienis. Dalk ken jy die Bybel nie goed nie, dalk weet jy nie eens waar om te begin nie, maar ek is seker jy het 'n getuienis. Ek is seker jy kan vir iemand vertel hoe die Here jou gehelp het daai tyd, of hoe die Here jou familie gesond gemaak het, hoe die Here jou gehelp het om in Nieu-Seeland aan te kom, hoe die Here jou dalk finansiëel gehelp het, of op 'n mediese grond. Ons almal het iets wat ons kan vertel, maar jy moet jou mond begin oopmaak, want dit is hoe jy terugbeklei teen die duiwel. Speel Christelike musiek in jou kar en in jou huis. Speel Christelike musiek. Die heeltyd. Laat dit 'n gewoonte word in jou huis. Die tweede manier is, stop met verkeerde dinge. Stop met verkeerde dinge. Kyk wat sê 1 Korintiërs 6 vers 9 tot 11. Waar Paulus sê, weet julle nie dat die onregverdiges die koninkryk van God nie sal beerf nie. Laat julle nie mislei nie, of moenie jouself flous nie. Laat julle nie mislei nie. Geen hoereerders, onderwyse mense wat rondslaap, of afgode dienaars, of egbrekers, of manlike prostituie, of mans wat met ander mans intiem verkeer, vrouens ook, of diewe, geldgieriges, dronkaards, kwaadpraters of rowers sal die koninkryk van God as erfdeel ontvang nie. So was sommige van julle ook, maar julle het julle laat was, julle is geheilig, en julle is vrygespreek in die naam van die Here Jesus Christus, en deur die Gees van God. Nou dit is baie duidelik hierdie. 'n Mens moet stop met verkeerde dinge, want dit is hoe jy teenkanting gee teen die duiwel. Die Bybel waarsku ons om weg te bly van hierdie goeters af. Want die ander manier hoe ek dit vir julle kan verduidelik is, die Bybel waarsku ons om weg te bly van dronkenskap af, of om seksueel verkeerd op te tree, of as jou fokus die heeltyd is op geld, geldgierig, of kwaadpratig. Julle sien wat gebeur in die geesteswêreld is, die Here waarsku ons nie verniet teen dit nie. Die rede hoekom hy ons waarsku is, wanneer jy hierdie goeders doen, maak jy 'n geestelike deur oop in jou huis. Dit is hoekom die Here jou waarsku teen hierdie goeders. Hy sê dit om jou te beskerm. So bied weerstand teen die duiwel. Stop met hierdie goeders, sê die Here. Sien, hy sê dit uit die oogpunt van 'n liefdevolle pa. Nee, elke keer wanneer hy sien sy kind is stout, sê stop. Jy is besig om 'n deur op te maak. Stop. Kyk wat sê Jakobus 4 vers 7 en 8. Onderwerp julle dan aan God. Staan die duiwel te en hy sal van julle af wegvlug. Sê hy sal hardloop. Hy sal van jou af weg hardloop. Nader tot God. En hy, dis God, en God sal tot julle nader. Was julle hande, sondaars, en reinig julle harte, hygelaars. Die derde manier is, hoe jy teenkanting gee teen die duiwel is, jaag die duiwel uit jou huis uit. Ek sê wie wat ek nou nog gesê het, jy het autoriteit ontvang vanaf die Here.
En die autoriteit is dit lê in die naam van Jesus Christus. Dis waar die autoriteit lê. En as jy righteous is, as jou saak reg is met die Here, dan het jy autoriteit. Jy het autoriteit om die duiwel uit jou huis uit te jaag. As jy vermoed, iets is nie reg in jou huis nie. Jy weet mos, as jy heeltyd temptasies kry om verkeerde dinge te doen, die heeltyd. Of as daar 'n heeltyd konflik is, Mens kry dit ons baie keer. Ek het dit die eerste keer agtergekom toe ek betrokke geraak het by die kinderbediening, lank terug. Net voor 'n kamp kom maar konflik. Net voor die dag of 'n paar uur voor die kamp, net skielik kom daar konflik. Of sondagoggend is net so voor die musiek ingeplak word en nader getrek word, dan is daar heeltyd iets. Nee. Jaag die duiwel weg. Jaag die duiwel uit jou huis uit in die naam van Jesus Christus. Nou, hoe doen ek dit? Dalk het jy dit nog nooit van tevore gehoor nie, dalk het jy dit nog nooit gedoen nie. Maar dit gaan basies iets in hierdie lyn. Duiwel, ek jaag jou uit my huis uit in die naam van Jesus Christus. Ek beveel jou, verlaat my huis in die naam van Jesus Christus. Die duiwel kan nie onderhandel met die naam van Jesus Christus nie. Hy kan nie bly en onderhandel met jou nie. Hy moet hardloop. En dit is ook wat hy doen elke liewe keer. Hy hardloop, want hy's bang vir die Here Jesus Christus. Die Bybel sê hy is so bang, hy bewe vir God. So bang is hy vir die Here. Die vierde manier is, moenie die duiwel se leuns glo nie. Nou kom ek sê dit nou baie reguit, die duiwel gaan. Nie miskien nie, hy gaan definitief by jou kom met leuns. Veral die dag wat jy 'n besluit gemaak het om die Here te volg. Die dag wat jy uitgeroep het na God toe vir redding. Dan gaan die duiwel kom, hy gaan kom karring, hy gaan kom krap. Hy gaan kom met leuns. Hy gaan kom. Want dalk besef jy nie, die duiwel het oorlog verklaar teen elke kind van God. Hy het oorlog verklaar. Maar die tragiese ding is, die meeste Christene weet dit nie eers nie. Hulle besef dit nie eers nie. Hy gaan by jou kom met leuns. Hy gaan probeer om jou bang te maak. Hy gaan probeer laat jy twyfel in jou redding en in jou geloof. Hy gaan probeer. Moenie sy leuns glo nie. Dis hoekom ek al die jare vir die jong mense gesê het, dit gaan nie oor 'n datum nie. Maar daai dag wanneer jy besluit het om die Here Jesus te volg, onthou daai dag. Skryf dit neer. Skryf daai gebeurtenis neer. Want wanneer die duiwel gaan kom om te kom karring, dan sê jy nee, hierdie datum het ek uitgeroep vir redding. Hierdie datum het ek my hart vir die Here Jesus gegee. Hierdie datum het ek 'n besluit gemaak om die Here Jesus te volg. En jy hou vas aan daai datum, jy hou vas aan God se redding, en jy hou vas aan God se beloftes. Hou vas. En natuurlik, hoe meer jy werk vir die Here Jesus, hoe meer aanslag gaan jy kry. Hoe meer gaan jy ervaar. Hoe minder jy werk vir die Here, hoe minder gaan jy ervaar. En ek sê weer om te dink, daar is soveel Christene wat dink hulle kan maar aangaan met sonde. Hulle kan maar aangaan. Heel duidelik, my vriend, besef jy nie, jy's in 'n geestelike oorlog nie. Jy besef dit nie. Mens moet versigtig wees vir elke gedagte wat opkom in jou kop. In die verlede het ek ook al gesê, mens moet weet,
hierdie gedagte wat in my kop opkom, is dit teenstrydig met wat God sê? As dit teenstrydig is, moet jy dit verwerp. Jy vat dit nie. Trek jou wapenrusting aan, sê Efesiërs 6. Julle ken die wapenrusting. Trek jou sandale of jou skoene aan, om bereid te wees om die evangelie te verkondig. Trek jou gordel van die waarheid aan. Praat altyd die waarheid, altyd in alle tye. Trek jou borsharnas aan van regverdigheid. Sit jou skild aan van geloof. Sit jou helmet op jou kop van redding, soos ek nou net gesê het. Nou jou saak reg is met God, daai datum, sit jou helmet aan van redding. Die swaard in jou hand, wat die woord van God is. Die Bybel gee nie verniet vir ons die wapenrusting nie. Paulus weet, ons is in 'n oorlog, maar baie mense besef dit nie. Paulus het trek aan daai wapenrusting wat God vir julle gee. Wat het die disippels gedoen? Die disippels het weerstand gebied teen die duiwel en hulle is in die wêreld in met die nuus van Jesus Christus. Duisende mense kom tot bekering en redding. Dit was die impak van Jesus se kruisiging, opstanding uit die dood en hemelvaart op die aarde gewees. Dit is baie, baie duidelik, Jesus het 'n groot impak gemaak in die hemel en op die aarde, 'n massiewe impak gemaak. Sien julle al die prentjie? Jesus het 'n roering gemaak in die hemel en op die aarde. Ons kan ook sê, Jesus se kruisiging en opstanding uit die dood het die aarde en die hemel se fondamente geskit. Mens kan dit amper sê. Kan julle hoor hoe weer klink die nuus oor die berge, deur die dorpe, nasies, lande en alle tale. Jesus Christus was dood op die kruis, maar hy het weer opgestaan uit die dood. Jesus lewe vandag. Kan julle dit hoor? Dit weer klank oralste. Jesus se kruisiging, opstanding en die dood en hemelvaart, die impak was so massief, dat die duiwel en sy engele word uitgegooi uit die hemel uit. Hulle word uitgegooi. God se koninkryk is finaal bevestig in die hemel. En die disippels is in die wêreld in met die evangelie. En die vrug is duisende, miljoene mense kom tot bekering en redding. Dis die vrug. Dis die impak wat Jesus gehad het en nog steeds het. En die evangelie stop nie. Vandag nog kom mense tot bekering. Vandag nog kom mense tot redding. Dit het nie gestop nie. Die disippels het 'n roering gemaak in die wêreld. Absoluut, maak geen fout nie. Maar ongelukkig is daar mense wat die boodskap nog steeds nie mooi verstaan nie. Hulle verstaan nog steeds nie heeltemal hulle opdrag nie. Hulle verstaan nie mooi nie. Soveel Christene vandag wil nie 'n impak maak nie. Daar is soveel Christene vandag wat net nie wil praat nie. Daar is soveel Christene vandag wat kies om stil te bly. Hulle is bang om 'n roering te maak. Maar my vriend, hoe kan ek stil bly oor die kruis van Jesus? Hoe kan ek stil bly oor die opstanding van Jesus Christus uit die dood? Ek kan nie. Ek kan nie stil bly nie. En ek mag nie. Ek mag onder geen omstandighede stil bly nie. Ek moet praat. Ek moet my mond oopmaak en begin praat. Hoor my asseblief vandag. Ek
Ek sê vir jou vandag, die Here roep jou. Die Here roep elkeen wat hier is vanoggend en wat luister. Die Here roep jou by die naam. Vertel vir die mense van Jesus. Vertel vir die mense van die kruisiging. Vertel vir die mense van die opstanding uit die dood en die hemelvaart. Die Here roep jou vandag. Nou wat maak ek nou? Wat moet ons nou maak? Gaan ek stil bly? Of gaan ek deel hê, net soos die disippels, gaan ek deel hê aan 'n roering, 'n massiewe roering op aarde met die evangelie. Julle weet, oor 100 jaar of oor 200 jaar, oor 500 jaar, gaan niemand my onthou nie. Niemand gaan julle onthou nie. Niemand. Julle name gaan verdwyn. Maar net wat julle gedoen het vir die Here Jesus Christus sal onthou word. Dit is al wat gaan van generasie tot generasie tot generasie. Ek het nogal so rukkie terug een van my familie se boeke deurgekyk en gelees. Toe lees ek iets interessants. Een van my voorvaders, 'n vrou, ek dink dit was in die laat 1800s, wat sy daar skryf. En dit is so mooi en dit is so fantasties om te hoor. Sy skryf, sy het die Here Jesus gevind. Sy is waarlik wedergebore. Sy skryf in haar eie woorde, niemand sal die hemel ingaan behalwe as jy wedergebore is nie. In die 1800s. Ek ken haar nie. Dis al wat van generasie tot generasie sal gaan, is wat jy gedoen het vir die Here Jesus Christus. Die naam van die Here Jesus sal aangaan en aangaan. Die evangelie sal aangaan en aangaan. Die vrug sal terugkom na God toe. Hy sal nie leeg terugkom nie. Daar kom vrug terug na God toe. Kom ek maak klaar. Die bloed van die lam. Die bloed van die lam teen die deurkosyne op die mure van Egipte by die Israeliete. Die bloed van die lam wat gevloei het by die kruisiging van Jesus Christus. Hulle het die duiwel oorwin deur die bloed van die lam. Die disippels het 'n massiewe impak gemaak in die wêreld. Jesus Christus het 'n massiewe impak gemaak in die hemel en op die aarde. Maak geen fout nie. Ek en jy moet 'n impak maak op die aarde. Maak geen fout nie. Amen. Here Jesus, baie dankie almagtige God, dat ons laasweek Vrydag u kruisiging kon nadink, Here Jesus. Alles wat u vir ons gedoen het op die kruis, Here Jesus. Ons kan nie eers ten volle die prentjie kry daarvan, Here. Want dit was verskriklik. Dit was verskriklik geweest, Here Jesus. Elke hou van die sweep wat u rug tref, wat die vleis oopskeer, Here. 39 keer. Die bespotting, die gelagere, Here, waar hulle u met die vuis geslaan het. Waar hulle die doringkroon gevat het en hulle die kopvel ingedruk het, almagtige God. Maar selfs dit, Here, ons verstaan nie eers die volle prentjie daarvan, Here. Want ek dink ons sou so gehuil het, Here. Ons sou so gehuil het as ons dit gesien het, Here. En ek dink ons sou onmiddellik gestop het met alle sondes. Onmiddellik. Here, dankie dat ons laas Sondag ook die opstanding uit die dood kon nadink, Here, en kan vier.
Prys die Here, die lam van God, die seun van God het opgestaan uit die dood. Hy lewe vandag en hy sit aan die regterhand van die Vader. Hy is God. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Here, en dankie dat ons ook vandag na die vrugte kan kyk van die impak van die kruis, Here Jesus. Die impak wat het gehad het op die hemel en in die hemel. En is so wonderlik, Here Jesus, dat ons kan lees dat die engele het begin getuig. Hulle het vir mekaar begin sê, Jesus het opgestaan. Jesus het opgestaan en hulle het die duiwel uitgejaag uit die hemel uit. Jesus het die dood oorwin. Jesus is die oorwinnaar van die dood. Niks kan hom stop nie. Niks kan hom keer nie. Dankie vir die impak, Here Jesus, wat U gehad het vir die wêreld. Dankie dat ons kan sien die groot impak wat die disippels gehad het, Here Jesus. Dat hulle gehoorsaam was, almagtige God. Gehoorsaam aan U, Here, tot by hulle dood, Here. Hulle was gehoorsaam tot die einde toe. Hulle was so lief vir U, dat hulle bereid was om selfs dood te gaan. Here, help ons, almagtige God. Help ons, Here, om te stop met verkeerde dinge, Here. Help ons, Here, om te besef, hier is 'n oorlog aan die gang. Help ons om te besef, dat Sondag is kerkdag. Help ons om te besef, Here, ons moet Bybel lees saam ons kinders by die huis. Help ons om dit te besef, Here, dat ons kan deur ons huis loop van kamer tot kamer en dit hardop verklaar, hierdie kamer, hierdie bed, hierdie huis is 'n huis, is 'n bed, is 'n kamer van die Here Jesus Christus. Alles wat nie van die Here Jesus af is nie, moet die huis verlaat onmiddellik in die naam van Jesus Christus. Here, dankie dat ons die bloed van die lam kan pleit bo op elke familielid en bo op elke deurkusyn van ons huise, Here. Dankie, Here. En ek wil hiermee eindig. Dankie, Here Jesus Christus. Laat ons kan weet, al die kinders van God word bedek met die bloed van die lam. U self beskerm ons. Die vyand kan niks doen aan ons nie. Ons word bedek met die bloed van die lam. Amen. Kom ons staan, ons sing ons lekker saam. God van vreugde, God van vrede, God van leven bovenal. God oor my, God van gister, God van vandag, God van ewigheid bovenal. God oor my. En die hemelstraal van die magtigheid en my lewe spreek van die waarheid. Halleluja in die hemel, halleluja in my hart, vir ewig en ewig. Halleluja op die aarde, halleluja in my
krag, God oor die nasies en bovenal, God oor my, God van verlossing, God van genade, God van vergifnis en bovenal, God oor my. God oor my. En die hemelstraal van die magtigheid en my lewe streek van die waarheid. Halleluja in die hemel, halleluja in my hart, vir ewig en ewig. Halleluja op die aarde, halleluja in my hart, vir ewig en ewig. Vir ewig en ewig. Vir ewig en ewig. As ek ons ontvang die Here se seën. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en aan julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en vir julle elkeen sy vrede gee. Amen. As jy baie dankie julle. Kom ons geniet 'n lekker koffie en tee.